Good morning, South Africa. Mr. C is in the house. Big up to Robin Rose up the hook. Payback Productions. I see you in the two year. Live of Espresso. So come it here. Think I'd say it's same. Yes, sir. Skrikpakke die sy leke dag tsy, die sy leke lach vibe wat hy op en af gly wei. Ek kry 'n phone call, die is op die lyne. Koulas maak sy sypies vir kinders vir die eina. Salut man, ek het 2 step spring in die jak. Klim in die kebie, laai TNT en haar kruisik. Eers te stop, daai sy kouwe vir die kop skiet. Aie babbelas, so leke vang sy neke nog nie. Is hier die vir hy vie wat wacht. Bjala Erika drive af, leke warm dag. Eers so leke, is kotskut, hulle wees het. Kinders en feste bring hy triple X uit het. Is met huis, ja, daai sy leke thuis. Hier bly ek vanavond, ja, vir beter days. Want is ek en sy leke het uit. Raak ons slaaf van hy worries op jou mind. En gie love vir die samme tyd. Slaap nog een nice story, nog een life story. Die madde sit hier op, gooi jou handen in die lucht. Yes, thuis net hoe het is. Amal hou van samme tuin, thuis sunshine skyn. Van die holle af, bikini bottom lines. En thuis die, boete wat die ouwens mal maak. Gooi jou party guarantee toerik, glo my het sal spaak. De grease boete die die way ons warm raak. Ons kan speel en ze wil speel, ons kan so maak het ze my toelaat. Gooi jou terug, layback, en enjoy die aard. Door is ek weg, maar hy boot sy gaat die groep vanaan. Amal boete kans. So een zak laat, geel wijn kennis. Hij is waar van ons praat. Ze kan rood vragen, waar ik je denk, samen deze. Had zij met die nanners, die moeders, maar nog voor jou samen krijgen.